Hallo, hoe gaan het met jou? Goeiemorgen. Ja, is het een goeiemorgen? Het is een fantastische morgen. Hoekom? Daar is water wat raas, daar is een bed wat opgemaak is, daar is water wat gestop het. Die punt is, wat maak jij vanochtend? Is jy wakker vanochtend? Ek hoop so. As jy nie wakker is, raak wakker. Hoekom? Want vandag is lekker en morgen gaan nog lekkerder wees. Wat interessante noot. Ons het kosies nodig. Baie kosies nodig. Ons het energie nodig. Ons het baie energie. So, op een energie rege noot. Ek sien jou, oho. Nee. Tijd vir een pan. Maar seriously, ne? Seriously. Moet nie een pan wees in die leven nie. Hoekom nie? Kijk hoe moeilik ek. Zwaar pan, skrif aan die kant. Cool, nee. Ja, ek dink ook so. Ja, op die interessante noot, moet nie een pan in die leven wees nie. Maar, wees soos een pan. Een pan wat kan lekker eiers maak, want dis wat ons nou gaan eet. En een broekie met jam en kaas. My vrou het onthou, want ek het al gisterand 1 uur gesê, ek soek een broekie met kaas en jam, toe sê ek moet gaan slaap. Wat anders? Ja, die tyd eet jy nie, die tyd moet jy gaan slaap. Wat interessante noot. Was jy hond? Hallo? Mok, ek is wit. Hoekom stel jy nie die exposure reg nie? Want ek is nie lus nie, ek sal jou nie kom bys. Wat interessante noot, dat ons ietsie maak om te eet. So, kossie, lepsie, apsie, next. Tijd vir lekker kos. Een eierkie. Maak was die licht. Een eierkie. Kaas en jam. Een eierkie. Kaas en jam. En een stukje eier vir die hond. Ja, lekker. Dit is die hele pan. Geniet so'n bykie eiers in die ochend. Eet so'n bykie eiers. Speel met jou eiers. Like jou eiers. Ja, dit is die hele punt. Eiers is gezond. Eiers is lekker. Baie lekker genoeg dat ons eet. Eierkie, lepsie, aps. Next. Skoon. Ja, dit is skoon, dis julle punt. Wat eet ons alweer vanavond? Ons eet een bietjie saus. Ja. Lekker. Voel baie lig. En ons eet een lucky packet wors. Dit lyk soos boerewors. Koop het is boerewors, ek dink het is Grabouw boerewors, want is die lekkerste boerewors onder die son. Baie interessante noot. Ja, julle geplankies wees. So, ek sien julle nou weer. Plankies, nog plankies, oos lyk mooi. Plankies. En kyk die tomaties. 6 tomatiekies, 3 tomatiekies. Nog. Cool, ons is tomaties. En, ou pink blommieke, wat ons niks van kan sien nie. Daar is een pink blommieke, hy lyk mooi. Ek sien so jou. Spekboom. En, nog. En natuurlijk moet daar succulents wees. Wat ons nie kan sien nie. Daar sien ons het nou so afpad. En een bykie dier die wind verwaaid. Maar daar is nog een mooi blommieke daar. Patience. Sy naam is Patience. Impatience. Oké. Okay. Die punt is, dis braait die buitenkant. Ek lyk braait, ek is braait. Baie braaiterige noot nie. Ek sien julle bietjie later in die kar. Jy bietjie swaar. Nee, dis jy, want jy het geskweek toe jy inklim. Jy het ook geskweek toe jy ingeklim het. Ek moet nou ry, want ek moet geld kry. Oké. Die punt is, sy is rond, ek is rond, ons allemaal is rond en ons lyk rond, want rond is een lekker figure, soos hier die lens. Interessante noot, ons gaan een bietjie bank toe ry. Ja, dink so. Ons bank toe ry? Ja. Ok, so bank toe ry. Dan gaan ons stoep toe ry. En dan gaan ons op die stoep gaan sit. Daar by Capellini in Sandridge Park. Wanneer kom keier, jy. Ja, seriously. By the way, julle onthou, gaan op TV wees en julle moet kyk. Ga julle nog sê wanneer? Viva TV. Wat maak jy? Die punt is, daar is een hashtag onder. Klik op hom en gaan kyk na die rest van hulle goed. Dis nice. Daar interessante noot, laat ons roadtrip, so roadtripping, up. Next.
brrr, is koud. Het julle die interessante roadtrip gesien? Ons het die locatie gery, want ons is living on the edge, my broer. Wat interessante noot. Ons gaan na huis, dus ek sien julle by die huis. Ja, hallo, wat mag jij? Wat mag jij? Niet veel. Was lekker. Krap nog, man. Krap nog, dat is hij. Oh, en wacht. Ja, is echt daar. Rassie. Cool, kom eens gaan zoeken voor kos. Hallo, welkom bij die show. Hoe gaan het met jou? Met ons gaat het heel goed, kom. Want ons het die winkel leeg gekoop. Op die interessante noot, ek sien julle nou, bier. Dis tyd. Dis tyd vir die vliee. Hulle gaan nie survive in die huis nie. Julle weet wat dit is. Dis daai vieslike goed wat jy met 'n drukspykertjie in die ding druk en dan hang hy. Is gross, maar ek is nou gatvol vir vliee. En couscous, moet net nie couscous wees nie. En Trixie het spene nodig, soos altyd. Haha, een mannequinsling. Woef, dogfood. En, is lekker zwaar. Margarine, want ons het die geld vir boter nie. En margarine is lekkerder as boter, hello. En. Eiers. Maak julle het eiers gekoop die ander dag? Precies, is op special. Ons like mos eiers. Rolletjies, moet nie een rolletjie wees in die lewe nie. Die rolletjies is daar vir een rede, vir die boerewors van net hou. Breinbrood, van is lekkerder as witbrood. En, ja, Ebbo's, ripen at home, interessant. En Yama vleis, en taram, oeps, bananas, want ons is bananas in die huis. En wat is lekkerder as een stuk vleis? Kom ons kyk. Nog een stuk. En nog een stukje. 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 Die punt is, geniet jou vlees. En ja, maar my bro, lekker. Vacuum pack. Lekker, so beteken my vrou die weg te pak nie. Die ander punt is, wat eet ons nou? Ha, kyk het dit gewoon vries. Ons eet een worsie. Ja, die worsgordijn. Ja, het is dispatch blijkbaar. Seriously, ek weet nie. En, dit het ook gewoon vries. Lekker sausie vir die worsie. Met een lekker bannetjie. Oeh, ons gaan lekker eet. Wat interessante noot nie. Ek gaan nou gaan, ek weet nie wat nie, so ek sien julle bykie later. Seriously. By the way, hierdie boodskap gaan uit vir al die chommies nie. Asseblief, sê toch wat julle doen. Ja, seriously. Want, ja, die punt is net, jy weet wie jy is. Ja, sê toch vir ons wat jy doen in die lewe. Ja, wat doen jy? Sê in die comments below. Why? Because you can, because you want to. Daar interessante noot, ek sien julle bykie later. Dit was lekker. Moet net nie een folter wees in een manse leven wat vuil is en wat jy nooit gebruik nie. Ja, dink daaraan. Da interessante noot, wat het jy vanmiddag gedoen? Het jy gewerk? Het jy my vlogs gekyk? Het jy geleen binge op my vlogs? Ek het so'n bietjie goeie nies. Ek het nou net met Viva TV gepraat. Nee, ge-email. En ja, dit lyk my ons gaan. Nee, ons gaan definitief. Die ding is nou maar net om die datums vast te stel wanneer die program geskiet maak. En die hashtag is Viva WMJ. Check in die description, daar is een link gaan drukkom. Nie een linkie hashtag. Die punt is, lekker! Ja, ek is excited. Die ander punt is, ek het kos nodig. Hoekom?
want ek is honger. So, wat maak jy vandag? En, het jy al die show gekyk op Via TV? Wat maak jy? Wel, ek weet nie. Ek gaan nou kos maak, so ek sien julle oho. Ner. Hallo, hallo, hallo. Maak, hoekom sê jy niks nie? Want, ek wil op die hond trap nie. En, wat eet ons? Ons eet, oeie, ons eet baie lekker boerewors. Ja, boerewors, yummy. Is jy een wors? Hoe lang kan jy jou gezichtjes hou? Ek kan my nou baie lang hou. Man, ek sit excited oor my wors, oké? Okay? En oor Viva TV se, wat maak jy? Wel, ek speel met my wors. Nee, gaan dit nou braai. Wat interessante noot. Een worsie, lepsie, apsie, next. Vlee plane, pla terug. Ja, so eenvoudig soos dit. Maar ja, die interessante noot. Wat eet ons? Tadaam! Een worsie met saus. En is breinbrood rolliekie. En vrek baie aartappelslaai met mielies. Net van meneer Koen, mielies, mielies, mielies. En groenslaai, rooi slaai met een bietjie liefde. En, that's day, aartappels, banana, mielies. Dis my vrou, sy spesiale aartappel, slaai. En, groen slaai, rooi slaai, en een worsie. Hoe is die kos? Cool. Die punt is, die kos is lekker, die ander punt is. Ons gaan nou eet, so op die eter genoot. Ja, kosie, timelapse, up next. Ek voel nou soos een mens, ek het te veel kos in. Boere, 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 bors, dat is mwa. En een rolletje, en slaai, en aartappelslaai, maar is lekker aartappelslaai. Die ander punt is, ons gaan nou skorrel goed was, of my vrou gaan was, ons sal sien. Die punt is, die lewe is a team effort. Maar op die interessante diep noot, skorrel goedkies, was, up, next. Hallo, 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 maak jy vir jou hondjie kos? Woef, en woef, ja, dit is jylle punt, maak jy vir jou hondjie kos? Ek hoop so, maak vir jou hondjie kos, het jou hondjie? Ja, sê vir my die comments below, why? Because you can. Die ander punt is, wat gaan ek nou doen? Nie veel nie, ek en my vrou gaan op die stoep gaan sit saam met Sean en sy pa. Ja, dis maar net hoe dit is, met Steve. By the way, wat het jy alles vandag gaan gedoen? Sê vir my below. Ja, seriously. Daar interessante noot, ek gaan nou roadtrip. Julle gaan nou saam roadtrip. Ek en my vrou, ek en my vroukie, op ons boukies, gaan nou roadtrip. Ja, ek moet seker nie my day job quit nie, maar ek het nie day job, ek is ons semi-retired. By the way, nie, hoe weet jy het gaan goed nie? Wanneer jy wil die sak, as een veilig goed sak het. Ja, rarig. Daar interessante noot, dat ons roadtrip. So, roadtripping up. Up. Next! Yes, maar jy kan nog hardloop, jong. Hallo, wat maak jy? Kry koud, gaan jy binnen slaap vanavond? Nee, gaan buiten slaap.
Jy kan maar binnen slaap, is baie koud. Ja, is baie koud. O, nee, ek wil buiten slaap. Oké, ek soek my ma. Oké, ek raam nog een bykie. Is dit nie lekker om gegroet te raak deur hierdie oulike kindie? Ja, daai interessante Noord. Hallo, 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 gaan het met jou? Met my gaan het goed, met my vrou gaan het nog beter. Hoekom? Want sy gaan nou hondekossies maak. Ja, ons bykie op die stoep gesit en koud gekry. Maar is lekker. Die punt is, besop, môre, oormôre in die dag gaan na en by julle gaan nat reën. Ja, seriously. So op 'n reënerige noot. Ons gaan 'n hondekos maak. Nie ons nie, my vrou. So, hondekosie, tamnips. Up, up. Next. Sekere mense net die wasgoed moet uitsort. Cool. Dis die punt. En kyk, die hondjie kry koud. Wat maak jy? Oh, hallo. Hallo. Oh, mense, los my uit. Ek sit nou lekker op die blankie. Oh, is lekker. Ja, ja. Hy wag vir die heater, want hy kry koud. Daai interessante noot. Het julle die hondekos, die timelapse geniet? Ek hoop so. Wanneer sien ek julle? Hoekom sien ek julle? Ek sien julle môre. Wat ek kan, ek gaan en ek sal. By the way, wat kyk jy? Ja, nee, maar kom kyk jy, want is interessant, is lekker nie. Ja, laat my weet in die comments below, of jylle, via TV, so, wat maak jy kyk? So jy op die interessante diep noot, van lekker, freaking Afrikaans, sien ek jylle moore, rarig, sien jylle moore.